Omring jouself met mense met goddelike wysheid. Omring jouself met mense met goddelike wysheid. Spreuke 19 vers 20 sê, luister na raad, aanvaar wat jou geleer word, sodat jy uiteindelik wysheid kan hê. Nou, julle, kom ons gee dit gelyk. Nê? Nie almal is in jou skoene nie. Een van die goed wat ek doen in my lewe is ek raad nodig het, ek gaan vra 5 of 6 mense, ek het 'n paar vertrouelinge, ek deel my idees met hulle en ek toets. Nou nie alles wat hulle sê is heeltemal van toepassing op my nie, maar dit vorm my gedagtes. Dis wat hy sê, luister na raad, aanvaar wat jou geleer word, sodat jy uiteindelik wysheid kan hê. Met ander woorde, die wysheid word nie vir jou gegee nie, maar dit vorm jou gedagtes en dit maak jy dat jy al die goed op die tafel kan sit en 'n gesonde, ingeligte besluit kan neem. Maar daarvoor moet jy goddelike manne en vroue om jou hee, en jy omring met hulle, want hulle gaan vir jou bedien met raad. En hier is die groot ding, ek dink baie keer, kan ons dalk nie op een hand nie, maar op twee vingers tel, hoeveel mense het ek om my, wat werklik die Here dien. En hier moet ek en jy duidelike skeiding maak om te sê, ek kort manne en vroue om my, wat my kan uitdaag en vir my kan sê, hoor hierdie ding wat jy nou doen, dit lyk nie reg nie. Het jy sulke mense in jou lewe wat eerlik genoeg is wat vir jou wat in jou lewe kan belê en lief genoeg is vir jou en is ek en jy volwasse genoeg om te luister? Want weet julle wat doen ons as ons so lief om ons sterte te wip, nê? Ons is so, "Wag, ek gaan nie weer met jou praat nie." Ek het 2 weke terug met iemand gepraat en die persoon het vir my 'n WhatsApp gestuur en gesê, "Jy's 'n vreemdeling vir my." En my geblok op WhatsApp. Julle hoef nie te worry, hulle is nie in die kerk nie. Hulle is nie my blok op WhatsApp in kerk toe kom nie. Maar dit het nogal seer gemaak. Hier bel die persoon my, vra my vir insig, en ek gee regtig my beste wat ek het. Ok, miskien was ek a bietjie, kom ons los daai gesprek. Die punt is, ek en jy kan nie lukraak lewe nie. Ek en jy kan nie lukraak lewe nie. Luister, jy gaan nie met jou kosbare geld dobbel nie. Dis die domste ding wat jy kan doen. Weet jy, dit is teen jou, jy gaan jou geld verloor. Die van julle wat dobbel, Dis seker die domste ding wat jy kan doen met jou geld. Ek is nou jammer as ek jou afronteer, maar gelukkig weet ek nie wie jy is nie. Maar as jy dobbel, dis regtig nie 'n slim idee om dit te doen nie, want jy gaan geld verloor. Die odds is teen jou. Jy sal nie dobbel met jou geld nie. Moenie dobbel met jou lewe nie. Moenie net 'n kans vat en sê, "Wel, kom ons lewe en kyk hoe werk dit uit." Dalk werk dit goed uit. Ja, dis nie gewoonlik hoe dit werk nie. Ek en jy moet voor die Here sit en ons moet verantwoordelikheid aanvaar vir ons lewe. Spreuke 15 vers 22 sê, word daar nie beraadslaging is nie, slaag planne nie. Dit slaag wanneer daar baie raadgewers is. En dit beteken ek en jy moet belê om mense om ons te kry wat lief is vir die Here, wat ons kan bedien met goeie raad. Beteken nie jy gaan alles vat nie. En weet julle wat vir my nogal interessant, ek het 'n paar manne om my wat werklik lief is vir die Here. En wat interessant is, partykeer sê hulle presies die teenoorgestelde goed van mekaar. En die idee is nie dat hulle moet my besluit vir my neem nie, dis glad nie die ding nie. Die idee is, ek moet raad vra en luister en prosesseer. En saam met die Here moet ek dan daai besluit neem. So, hoe kry ek dit? Ek wil vir jou 'n platform gee hoe jy dit kan kry. Wat beteken, jy gaan moet betrokke wees. Jy gaan moet betrokke wees by gelowiges. Anders dan gaan jy net ongelowiges om jou wat en hier sou jy dit doen. Eerstens, ek wil jou uitdaag om werklik in te skakel by die gemeente. En ek praat nou van sonnaoggende. Ek weet om in te skakel, om vroeër te kom, 'n halfuur vroeër te kom en saam te kom werk en saam te kom help. Jou hande en jou voete vuil te maak, want dan skaaf jy skouers. Dit is vir my nogal interessant om hier in die oggend hier te werk en hier's 'n rekenmeester en 'n ingenieur en allerlei mense wat professionele werk doen aan buitekant, maar hulle kom pak sweet hier op die stoele. En daar's iets daar, want jy leer by mense terwyl jy tyd met hulle spandeer. Ek wil jou uitdaag om betrokke te raak by die groter groep. Ons lees dat die gemeente het daagliks by die tempel bymekaar gekom toe hulle in Jerusalem was. Hoeveel mense was daar? Wel, ten minste 3000. Ons lees daar was ten minste oor die 3000 mense. En daar leer ons bymekaar. Ons sien wat die Here besig is om te doen. Die tweede vlak is ons sien hulle daagliks van huis tot huis bymekaar gekom. Hulle het eers by die tempel bymekaar gekom, toe hulle van daar af verdaag en hulle het van huis tot huis bymekaar gekom en hulle het mekaar daar aangemoedig en brood gebreek. Nou dis is, kom ons noem dit die selgroep of die Bybelstudie. En dis hoekom dit vir my belangrik is dat jy iewers in 'n klein groep moet inskakel, dat jy by 'n Bybelstudie moet of 'n selgroep moet ingeskakel wees. Want as jy nie ingeskakel is in 'n klein groep nie, is daar 'n groot deel van jou geestelike lewe wat tekortskiet. En ek dink 'n man en 'n vrou moet as huwelikspaartjie moet saam ingeskakel wees by ander groepe waaraan hulle lewe belê kan word. Dis 'n belangrike deel. En dan
sien ons ook daar's aktiewe vertroulinge. Paulus het 'n verhouding gehad met Timoteus en Titus en Lukas en Silas en het in hierdie mense se lewe belê en hulle het in sy lewe belê en of is hy 1-tot-1 verhouding. En net so moet ek en jy belê om 1-tot-1 'n verhouding te hê met mense waar dit op 'n baie meer persoonlike vlak kan wees. En dis hoe ons goddelike wysheid kry. Dis hoe ek myself omring met mense met goddelike wysheid.